Die ekonomiese raadgewer van die Optimum Beleggingsgroep, Dr. Rolf Botha, kuier vanoggend by ons ook om oor die jongste verwikkelinge in Suid-Afrika te gesels en die ekonomiese impak daarvan op die land. So goeiemôre Dr. Rolf en welkom terug hier op die Geelbank. Dankie julle. Ek dink ek wil sommer begin deur te vra, miskien kan Dr. Rolf net vir ons opsom wat behels die ekonomiese impak wanneer 'n mens terugkyk na die impak van die COVID-19 pandemie, 'n vlak 4, die aangepaste vlak 4 wat toe aangekondig is. 'n verlengde vlak 4 ver, en nou ook hierdie verwoestende betogings. Ja, ek dink nie jou uh, <coughs> mense het vreeslik baie uh, ekonomie te bestilleer het om te besef dat hierdie is baie sleg vir die ekonomie nie. Mm. Ja. Maar eh uh, in ons het nou nog nie die eh uh, die studie daarop gedoen nie, maar ek het 'n vermoede dat 'n eendagse sluiting van die N3 eh uh, is waarskynlik gelyk staan aan twee weke se vlak vir beperkings in terme van die skade wat dit aan die ekonomie berokken. Mm. Ons sit hier met die situasie dat ons uh uit uitvoorsetrus het. Dis ons uh nommer 1 verdiner van bykans valita in die landbou sektor. Uh maar as jy dit nie by die hawe kan kry nie, dan uh, dan help dit jou niks nie om goed vrot word op die lande. En die grootste tragedie van die laaste paar dae se gebeure natuurlik is die werksverliese. Want hier kom geweldig baie werksverliese en wat die planraads uit die afdeling sake het ook en aan nie van bewus is nie. Dis uh, veral oor die man seker maar die testosteron en die adrenalien wat vloei, ek weet nie mm. uh, wat die probleem is met daardie uh, meer sal oorgewig vrouens. Uh, wat <laughs> jy weet wat goed daar uitdra nie. Uh, lyk nogal so sterk sterk vrouens ook. Sterk dames. Ik weet nie wat hulle probleme is, maar dis as hulle nie besef mm. wat gaan die invloed nou wees die dag môre en oormôre ja. as daai winkel nou nie meer bestaan nie en die mense wat daar gewerk het het nie 'n werk nie daar kwyn die belastingbasis hierdie wat nou die laaste paar dae gebeur het is is ontsettend dit is um, ek dink nie daar's een persoon in Suid-Afrika of jy nou krimineel is of jy nou eerlik is wat nie met afgerisse vervullis deur die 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 wreedheid wat daarmee gepaard gaan die die hebsug jy weet die die beelde wat ons sou sien het is is werklik verstommend. Ek ek het nie geglo ons is in staat daartoe nie. Mm. Ek ek is my baie interessant en veral as ek ekonomies is binne baie keer as daar se mense sê hoeveel miljarde ons verloor per dag. Maar as mens nou regtig mooi daaraan dink, ehm um, dis 'n ding wat onmiddellik inskop. Ehm um, ons het nou vinnig gepraat oor 'n naam toe, maar ek het 'n vriend met 'n 'n deure restaurant op die N3. Nou die volgende oomblik is jy vir 'n week toe. Ehm um, en daar's 30 mense wat vir hom werk. Maar jy is toe. Hy het 'n sekere dorg wat dit moet maak. Dan sit nog nie eers die trok besigheid nie. So as jy net dink aan 'n klein besigheid, groter besigheid, massiewe besigheid hawe uitvoer, dan kom ons by miljarde uit. So wanneer gaan ons omtrent kan bepaal wat is hierdie absolute skader van inperking tot tot die die um, oorbruine? Nou. Wel, mense sal uiteindelik <coughs> waarskynlik in 'n groot mate kan sien uit die volgende statistiek. Statistika is as so so opnames oor die BBP en dis meer. Hmm. Nou die voormalige <coughs> eh uh, statist, statistiekers generaal of wat hulle ook ook al genoem. Hulle eh het altyd in sy termyn daarso <coughs> volgens my inligting nie voldoende aandag gegee aan die uitbreiding van hulle opnames om te sorg dat hulle 'n verteenwoordigende steekproef het. Ehm um, om, om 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 menne bekend vooruit as die konstruksiebedryf in Suid-Afrika. Hmm. Net hoewel daar 'n paar groot konstruksie firmas wa, uh, is wat op die beurs genoteer was wat nou nie bestaan nie of 'n ander gewaad bestaan. Uh, is daar 'n opvatting dat die konstruksiebedryf sy knie is wat wat absoluut twak is. Mense kyk nou af die matse vertoning, se genoteerde maatskappye in daai uh uh in daai sektor wat wat fantasties doen. Materieellike let natuurlik bietjie gediversifiseer ook. Mm. En in die diep persoon byvoorbeeld uh uh Pali is sy voornaam en kan nie sy uh, van uitspreek nie. Hy is ook gekanteen Silramaposa se <laughs> se her opbou en ontwikkelingsplan maar ek uh, het nie 'n ander alternatief daarvoor nie. Mm. Die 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 Romeine het 'n pragtige uitdrukking gehad via vita. Ehm um, wat beteken die pad is die lewe. Sonder 'n pad, sonder 'n pad waar jy hulpbronne, arbeid, uitvoerprodukte van een punt na 'n ander punt kan vervoer. Krei land baie swaar die N3 roete mm. is uh, uh, vir alle praktiese doene en dit is uit 'n gouting perspektief uit die belangrikste roete in ons land, hy's toe. Hy's gesluit. Dit die, die, ek dink nie uh, mense het 'n idee van hoe belangrik dit is om daardie roete so gou as moontlik oop te maak. Ons kan oor hierdie probleem kom, maar dan moet daar ongelooflik vinnig opgetree word. Hmm. Want elke dag aan die toekoms in kan kan ek uh, die, die ek meen ek dink die kykers sal saam, my saamstem as aloo al meer jong mense wat reeds begin aansoek doen vir visums. Presies. om pad te gee. Ja. Uh, want hier hierdie tipe wanorde wie wil daaraan blootgestel word? en dit is presies 'n uh, nog 'n ding waar ek persoonlik baie bekommerd is, maar dalk Rolof 'n interessante stuk waarby ons nou dinnedeur die loop van hierdie gesprek gaan uitkom 'n bietjie later. Ehm um, ek wil ook hê ons moet verwys na die feit dat die rand nou sy laagste vlak teenoor die dollar bereik het, maar ook beleggers vertroue veral want ek meen uh, die wêreld se oog is op Suid-Afrika. Ja die groot sektore van die ekonomie funksioneer nog min of meer soos normaal ten spyte van vlak 3 uh, uh, vlak 4 beperkings. Die die toerisme en en restaurantbedryf on, uh, ons weet almal wat daar gebeur het. Mm. Ek meen elke nou dan moet jou deure toemaak. En uh, <coughs> die kortenoin versekerings gaan huil. Ja. Yeah. So so hier kom oor premies, hier kom waarskynlik oor inflasie. En as dit aanhou dan gaan die reserwang soos ek hulle ken, dit is nie tegnies nodig nie, maar hulle sal waarskynlik rentekoerse opskuif, mense gaan meer betaal vir verbandlenings so. Mm. Ons is nou <coughs> op 'n punt hierso wat ehm um, die regering ongelooflik vinnig besluite sal moet neem. En en van daardie besluite sal sal funneles uh, sal behoort in te sluit dat hulle baie groter samewerking met die private sektor aan <coughs> die gang sit. Eh mm. uh, in sommate sodat die private sektor hulle eintlik help om die land deur hierdie tydperk te bestuur. <coughs> Want daar sit mense met baie vaardighede. Is er baie ondervinding en en bates wat uh, ingespan in kan word en dis meer om die weermag in so 'n mate op te lei dat hulle <coughs> ook betrokke kan raak op 'n manier wat nou nie tot te veel 'n uh, hmm. dat uh, geweld hier uh, word in teengeweld aanleiding gee nie. Dis hy ek ek het 'n beskeerigheid en ek weet ek ek weet ook hy's ook weer uh, weer verstaan en ken vir Cyril Ramaphosa. Maar hy is op hierdie stadium die gesig van die land want as jy nou van die die media wat nou buite uit die laaste 24 uur is, as ek nou belegger is, gaan ek gaan nee, ja, as as soveel winkelsentrums uh, in 24 uur totaal verwoes kan word, hoekom gaan ek hier kom belê? En dit is hoe so belangrik het want wie is die ander beeld hmm. vir ons daar buite is eintlik maar ons president en iemand wat voel ons kan hom nog steeds vertrou. Ja. Ek weet nie. Ja, jy sal onthou dat die Mededingingskommissie het nou redelik onlangs 'n buitelandse belegging van 600 miljoen rand om Burger King oor te neem. Hmm. En uh het het hulle afgekeur. Nou daardie geld, dis 'n internasionale firma. So die swart aandelehouding van Burger King sou verander het van wat dit ook al was 40 ek, ek is nie presies seker per sent nie wat dus akkuraat die werknemers besit is. Na na nul toe want dit is nou buitelanders wat inkom. Mm. Daai werknemer sou 'n groot bonus ontvang het. Ehm um, en hulle het 150 nuwe takke oopgemaak het. Ek het 'n vinnige berekening gedoen, da kon in die orde van 5000 nuwe werksgeleenthede er geskep gewees het. Die Verenigde Kommissie het hierdie ding afgekeur omdat dit nie in die openbare belang is nie. En daarmee het hulle vir die, uh, uh, Edward Kieswetter gesê, jy weet, hier sou 200 miljoen rand per jaar ekstra belastinginkomste vir die Suid-Afrikaanse regering na hom toe gekom het. Maar dit gaan nou nie gebeur nie, want dis nie in openbare belang dat dan nie swart besit is mm. van hierdie firma nie. Hierdie hierdie is hierdie is ongelooflik. Ek meen uh die Engelse uitdrukking it defies comprehension. Jy mm. weet dat mense so onnoos kan wees en wat my betref, mm. behoort die mederegeringskommissie na daardie tipe wetgewing of riglyne te gaan kyk en dit op te skort. Maar hier moet nou, hier moet nou baie vinniger en baie meer daadwerklik opgetree word. Mm. Mm. Nee, verseker. Do krul op ons het nou net nou vlugtig verwys na kwessies soos armoede, werkloosheid veral onder die jeug wat ook 'n rol speel. Wat staan die regering nou toe doen om hierdie krisis se suksesvol te hanteer? Alle alle <coughs> moet net een doelwit hê. En dit is werkskeping. Werkskeping as die doëffendste manier om armoede te verlig. En jy weet as as die mense nie die regering net 'n bietjie meer jy weet kan kan gaan na die wiskunde kyk hiervan. Hmm. Want as 'n persoon nul verdien, dan sy mos nou arm, né? Dis mens armoede. Hmm. Nou as jy vir my werk gee. As jy as jy werk kan skep en die regering kan dit nie doen nie. Hmm. Net die private sektor kan werk skep in hierdie land. Werk skep wat waarde toevoeg in in hulle tot soort regreëls die regeringe klimaatskep waarin besighede nie soveel strykelblokke het soos mm. hierdie swart ekonomiese bemagtiging nie wat onmiddellik opgeskort behoort te word volgens my. Mm. Maar as jy nou vir daai persone werk skep of jy nou 5000 of 50000 rand 'n maand verdien. Ehm um, van 0 na smaak 20000 rand 'n maand. Die, die, wat het jy gedoen aan armoede? Mm. Aan dit is Jy weet die wiskunde as jy Dis iets deeldel 0 is dit nogal <laughs> nogal 'n baie groot som wat jy nooit kan bereken nie. En en daarom al hierdie debatte rondom soort epistemologiese magtiging en radikale grondvervorminge in in daai jaar to, 200 jaar gelede het iemand grond gevat by my grootjie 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 oupa. Jy weet uh, en soun uh, dit is onsinnig. Mm. Skep net werk as almal in hierdie land Met werk netwerk. het sal nie plaasvind wat nou plaasvind in Suid-Afrika nie. Mm. Maar werkskepping Dit is mos relatief belangrik vir hierdie patetiese regering. Mm. Maar ideologiese doelwitte. Ons Chomismus Mos Kiba. Mm. Kiba wat so brandarm is dat ons vir hulle geld moet gee. En mm. by the way, in Kiba is daar die grootste oudtogte nou, 100 jaar ja. omdat hulle keelvol is. Dan pranne woord gebruik. <laughs> Ou sê so, sê so, altyd 'n vertaling van extremely frustrated is daai woord wat ek wou gebruik het. Maar die bane is keelvol vir die feit dat jy uh daar is niks nie. Jy weet, ek het al op hierdie program gesê die definisie van 'n kommunis is iemand wat niks het nie, maar hy wil dit baie graag met jou deel. <laughs> ja, dis 'n baie goeie sê ding daai. <laughs> Verseker. En ek en ek dink men sien dit nou, men sien dit regtig en uh, dit skok is ook ek het nou gesien met die besighede sê hulle ook dat uh 80% dis moet ek nog geverifieer word. Dis net een wat ek volgens vinnig gelees het van hierdie be wat besig hier word nou na aanval en geloot is, um, is ook 'n uh, weet swaar besighede. Mm. Jy weet as jy op Twitter kyk, dis 'n dis 'n vroutjie wat nou sê hier was my salon, ek sê jaar oop. 'n Ou sê my my suster het 3 jaar na winkeltjie gewerk, nou is daar niks oor nie. Dan moet jy net besef ook die skare wat jy doen net rondom waar jy bly. Mm. Nie met jou eie mense. Ja, hierdie is nie 'n kleer vraagstuk nie. Ja. Ons is die, ons is ver verby dit. Ja. Ons is lankal verby dit. Die die, die, die oorgrootste meerderheid uh, motors in Suid-Afrika, die oorgrootste meerderheid werk berg geleenthede in hierdie land. Baat besit is in die hande van swart mense. Dit is onvermydelik. Dit is nie 'n kwessie nie. Ja. Maar nou word hier die deur deur die, die hele termyn van Jacob Zuma kagger en bloei mm. op die rug van swart ekonomiese bemagtiging mm. en nepotisme en wat volg as die ander drie natuurlik korrupsie, bedrog en diefstal. Ek mm. meen ons sien dit in die Sonderkommissie, ons sien dit in die Auditeur-generaal se verslae, maar daar is nie daar is nie toe rekeningsvatbaarheid nie. Hmm. Die Engelse woord accountability nie. Hmm. Daar is te veel mense in die openbare sektor, staatsamptenare, politici wat agtergekom het maar ons kan steel net soveel soos wat ons wil. Uh ons gaan daarmee wegkom. En nou hierdie hierdie mensies wat nou daar in die in die winkelsentrums instorm in die nag in Goedegryp, hulle redeneer self seker dat hulle, jy weet, as Zuma en sy trawante miljarde kan steel. Hmm. Draai nou kan koop vir miljarde rande wat nie op die spoorlyne pas nie. Ek meen hierdie regering van ons is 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 uh, 'n nee, ja, dit is, het, goeie, is skrikwekkend is wat nou in die land aangaan. Nee, ja. Dis die wrangvrugte wat ons pluk van van 'n onbevoegde regering, regering. en 'n onbevoegde openbare sektor in Suid-Afrika. Hmm. Hmm. En ek sien nou baie mense sê ook op Twitter en ook hier nou um, op ons WhatsApp is ook, jy weet, dis hierdie ouens gaan gaan steel die televisie, maar hy voel ook maar so maar 'n miljard rand laat verdwyn. Ook kom kan ek die televisie kan en sou hierdie ding spoel oor. Maar ons gaan nou verder gesels. Uh, so bly ons geskakel. Ons het nog 'n hele paar vrae. Ons sluit af met vanoggend se gesprek oor die ekonomiese impak van die afgelope paar dae se betogings en die verwoesting wat gesaai is in die verband en ons gesels verder met die ekonomiese raadgewer Dr. Rolof Botha. Uh, Dr. Rolof, ek wil net hê ons moet uitkom by hierdie interessante stuk wat ek Rolof geskryf het en 'n paar interessante syfers wat uitstaan in hierdie stadium. Ja, ehm um, daar daar is in die jaar van die saak baie van die ehm um, kommentaar rondom wat nou gebeur. Daar's nou een of twee mense wat nou self sê ja, maar ons waarskynlik nou al vir die laaste, ek weet nie 50 jaar of 30 jaar dat dat hierdie uh, kwessie van hoë werkloosheid van die jeug gaan een of ander tyd oorkook. Mm. En as 'n mens nou gaan kyk na die die feite, dan is daar geen rede hoognaamd vir hierdie tipe optrede dier mense wat hulle self ek weet soos uh, ek weet nie wat so uitdrukking om te gebruik nie wat hulle self so so 'n varke gedra regtig dit is ongelooflik. Ehm uh, as mens net kyk na wat demokrasie vir hierdie land beteken het van 1994 af het daar was is daar 1.6 miljoen ekstra formele sektor werksgeleenthede geskep 'n totaal van naby aan 3 miljoen nuwe werksgeleenthede dit is die dividend van demokrasie. Ons het in 94 was hierdie land se nasionale inkomste per persoon per persoon dit sluit babas en pensionerse in was R63000 dis dit was net voor Covid het dit gestyg na R86000 per persoon hier is genoeg ekonomiese bronne genoeg verskeie bronne in hierdie land uh, om om vir mense inkomste in te bied ons betaal 18 miljoen toelaas elke maand hmm. dit is nie nodig vir mense om so op te tree nie die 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 verskynsel van mense wat hoegenaamd geen benul het van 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 'n uh, regstelsel van wat reg en verkeerd is nie laat mens dink aan wa, wa, wat is die oorsprong van hierdie probleem dit lê waarskynlik in die kindertoelaag hmm. dit lê waarskynlik in 'n kindertoelaag wat onder dag was wat veroorsaak laat jong vrouens in Suid-Afrika kinders kry om daai 4500 rand 'n maand in die hande te kry Daai kinders word groot en dis nou die eerste geslag van hulle van hulle was in daai winkelsentrums gewees wat nie weet wie hulle pa is of waar hy vandaan kom nie. Wat geen dissipline ken nie. Nie die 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 liefde en die aanmoediging van ouers, grootouers, leraars, onderwysers om hulle op hulle lewenspad te sit nie. Daar lê een van die groot kernprobleme want dit veroorsaak twee verskillende waardestelsels in hierdie land. Een waar jy respek het vir mense se lewens, vir mense se besittings en waar jy 'n werketiket meer sal kalvinistiese oorsprong en een wat jy jy gee net nie 'n uh, hel om vir enige iets nie. Uh en en die regering sal dit moet aanspreek deur werkskepping en deur hierdie kindertoelae om te skakel in 'n werkloosheidsstoelae. Dit moes lank al gebeur het. Mm. So hoe kan 'n mens optimisties wees rakende die herstelproses wat voorlê? Samewerking. Samewerking deur alle leiers in ons gemeenskap of dit nou geestelik is en of dit nou in die sake gemeenskap is uh, in nie regering nou is die tyd om die kaf van die koring te skei en vir mense te sê as ons almal wat wil opbou hierdie land wil opbou nou moet nou moet ons ons saamwerk uh, en en waar daar werklik nood is veral nou na hierdie onderste laat laat mense nou maar 'n bietjie knyp in in uh, as as hy uh, verwag nou op uh, al die uh, verbod op uh, jy weet miskien eh uh, minder duur koeldrank te koop. Ons ja. mag presies nie daai ander items noem op hierdie program nie, maar laat mense 'n bietjie saamvou, kyk of, of ons iets kan doen aan aan daardie lot en net die ekonomie weer in die gang kan kry. Want die oomblik wat jy 'n werk skep en ek ek wens die kykers wil dit net uh, uh, mooi hieraan gaan nadink. Die oomblik wat jy werk skep, verbreed jy Suid-Afrika se belastingbasis. En in mm. in as jy 1000 werksgeleenthede kan skep, dan die staat moet nou meer ankosste, inkomstebelasting, BTW. Hulle sê mens uh, uh, die the two certainties in life, death and taxes. Ja. Yes. <laughs> en so. Maar o, o, op net op 'n ligte noot, maar dan het die regering meer geld om baie regte maak om uh, die werkloosheidsstoelae in te stel en dis meer en natuurlik om uh, byvoorbeeld met die laakoste huising. Tydens die Zuma termyn het die laakosting huisingsprojek Dit het min of meer lettenduie gestort. Van mense was te besig om op baie groot skaal ook ehm um, wat is loot nou weer in Afrikaans? Plunder om te plunder. Uh, ja, die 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 uh, weet ons het nou van 'n hoë vlak plunderers het ons na die laaflak plunderers beweeg. En as die nasionale vervoegingsgesag se personeel en begroting moet vir 10 dubbel word sodat hierdie mense waarvan sommige waarskynlik nog in die kabinet is en in die parlement alom vervolg word as daar enigsins primavasiebewyse is van blindery, bedrog, diefstal en korrupsie, dan moet daai mense so vinnig as moontlik vervolg word sodat mense nou laer af aan die hiërargie van die samelewing kan besef. Maar kyk hierdie is verkeerd. Jy weet ek my, hierdie ou het nie daarmee weggekom nie. Ja. En dit sluit natuurlik ook hier sekeraris generaal in. Hulle moet daai saak teen hom baie vinnig nou. Dis goed vir daasie daasel oop langs Somal. Ja. Blykbaar. <laughs> Groet. Baie dankie vir dalk Rolof se tyd vanoggend. Ehm um, kan ek groet so lank? Amper, ek gaan net gou hier terugvoer gee en dan sal ek hom vat. Baie dankie. Ons ons korre twee president, jy sit hier op die bank. Maar ek sien ook en dit is 'n Jan Kombring wat sê as 'n samewerking, hy het sê hulle het gisterand en vryheid patrollie gery en dit was Moslems, Pakistaniëse boere, Sakeman en dit klink snaaks. Uit hierdie krisis kan jy miskien vir eers keer net jou buurman leer ken um, met samewerking en ek gaan so 'n bietjie tyd steel maar kan luister die liedjie van Stef Bos die tydbom wat hy meer as 10 jaar terug geskryf het en ek wil net vinnig lees hy sê die kleure van die reënboog weggespoel deur die geweld die diktatuur van nou is die diktatuur van geld die ideale word verkoop die kapitalis aan die mag en stief bico is moeg en droom salf in sy graf want hy sien wat hy sien maak hom siek en die tydbom tik die tydbom tik wat 'n ja. observasie van van die armoede en die rykdom en dan ook die chaos So gaan luister, hy lietjie maar bly ook ingeskakel vir jou nuusof trekke.